My name is Sunil Leit. I'm from Pretoria. I'm 33 years old. I'm a full-time behavior trainer. Elkeen van ons word aangeraak deur kanker. Kanker vra nie om wie se deur hy klop of wat jou status is nie. Die manier hoe ek en ander betrokke is, kos meestal niks. 'N Woord van bemoediging of 'n helpende hand is soms die beste medisyne. Hoekom wil ek wen? Ek wil die kollege ambassadeur wees onder die kanker-verhandeling.